Staan jy met jou rug teen die muur vandag? As jy op 'n plek waar jy voel dat daar is nie meer vir jou uitkoms nie. Jy het al alles probeer, jy het alles gedoen wat jy kon doen. En nog steeds voel dit net vir jou, maar ek kan net nie meer nie. Ek wen nie, ek kom nie deur nie. My goed werk nie uit nie. Ek wil vandag vir jou sê dat die Here is aan jou kant. In Habakuk 3 lees ons daar waar die Here sê vir ons dat, weet, al sal die vyeboom nie bot nie, en al is daar geen vrug aan die wingerdstok nie, al verdwyn die vee, die klein vee uit die krale uit en geen beeste is daar nie. Dit klink vir my soos iemand wat voorbereid was, iemand wat gewerk het om vir homself 'n lewe te maak, iemand wat gearbei het. Dit is nie sommer net van slap lê nie. Maar hier is iemand wat regtig probeer het, en dit was 'n misoes. Die vee is weg. Miskien jakkalse, miskien gesteel. Hoe ook al dit mag sy, daar is nie meer vee nie. Daar is nie meer uitkoms nie, daar is nie meer 'n deurgang nie. Dan lees ons in Psalm 68 dat die Here sê hy sal vir ons dra. Vers 20, 21, 19, 20, 21. Ek sal dit nou opskryf hier. Hy sal ons dra. Hy sal die een wees wat ons tot hier gebring het. Hy is die een wat ons tot hier gebring het, en hy is die een wat jou sal deurdra tot die einde toe. Ek wil jou vanmôre met hierdie bemoedig en vir jou sê, moenie ophou nie. Moenie ophou glo nie. Moenie ophou vashou aan Christus nie. Moenie ophou vashou aan die liefde van Jesus nie. Daar is vir jou uitkoms. Daar is hoop. Daar is waarlik. Die Here gaan vir jou deurdra. Hy gaan jou nie los nie. Hy sal jou nie los nie. Jy is vir hom baie meer werd as enigiets anders op hierdie aarde wat ooit geskape is. Jy is vir hom kosbaar. Hy het jou uitgeroep by jou naam. So ek wil jou vandag bemoedig en vir jou sê, staan op en weet dat God is aan jou kant. Mag jy gebless wees.